Jy koop die program om honderde herte verkoop. Ek kry dit so baie op my WhatsApps. Die kort antwoord van die lank is ja, dit is presies hoe jy vir jou as 'n beginner inkomste aanlyn gaan verdien sonder om deel te word van enige piramideskema. Kom ons wys net gou vir jou. Business 101. As jy wil geld maak, gaan jy een of ander produk, diens of besigheid moet bemark en iets verkoop om geld in te bring. Spar het produkte op hulle rakke. Dis nie hulle produkte nie, kom net hulle fabriek uit nie. Hulle vervaardig dit nie. Hulle koop dit aan letterlik by verskaffers. Sit dit op hulle rakke, sit 'n markup op en verkoop dit weer om 'n inkomste te kry. Spar byvoorbeeld kry ready-made products, okay? Hierdie is 'n ready-made product. Hy's klaar verpak, hy kan net so verkoop word. Dan kry jy produkte wat hulle individueel op hulle rakke het, soos ongekookte pasta, groente, feta. Maak die pakkies letterlik oop, sny dit op, kook dit op, you name it, verpak dit en dit word dan herverkoop as 'n nuwe produk. Die verskil is met digitale produkte is dit word een keer geskep en wanneer jy 'n lisensie kry om dit te herverkoop, wat hulle master resell rights noem, nê, nee, kan jou kliënt dit weer vat en herverkoop. It's basically the perk of the purpose of this whole business. Leer uit hierdie produk uit hoe om vir jouself 'n ekstra inkomste aanlyn te skep, hoe om jou eie produkte te create en te herverkoop digitaal, sodat jy dit net een keer hoef te skep en oor en oor en oor wêreldwyd op social media kan bemark en herverkoop. Waar Spar nie 'n lisensie het, hierdie gaan nie weer herverkoop kan word deur die volgende ou nie, want dit het 'n vervaldatum. Dit gaan afgaan, dit raak vrot, dit gaan iemand siek maak. Spotify, Netflix, DStv, al daai goedjies wat jy elke dag kyk of luister, is digitale produkte. Jy betaal vir iets en jy kry 'n diens daaruit. Jy kry entertainment daaruit. Die program leer vir jou stap vir stap hoe om jou eie inkomste aanlyn te skep vir jouself. Hetsy dit jou eie produkte skep en herverkoop. Ooh, lekker juicies. Terwyl jy nog die skills leer van hoe om dit te doen, hoe om social media marketing te doen, om enige diens, produk of besigheid op social media te bemark sonder om vir advertensies te betaal, sodat jy gratis advertising kan doen, kry jy die geleentheid om die program te herverkoop wat hoog in aanvraag is wêreldwyd, wat vir jou as 'n groentjie in die industrie 'n geleentheid kry om solank 'n flippend goeie inkomste vir jouself te genereer.